Nou, Nee. Waar sy vas ek help ek net. Oké. So ik kan maar druk as normally. Verstaan jy? As normally like Like normally. Maar hoe maar aan op die camera. Ek was ook by nog nie. Jou is wat ons. Jy moet 'n baadjie nodig hê. As jy Waar, nee, maar ek 'n bietjie kalm. As jy aan. Maar hy is al lankal aan die nou. Oké, alright. Ek is Tyron Pieterse van Vredenburg. Hoe kan jy nou sê? Ja, nou sien jy net hy. Verstaan? Kan jy nou sê? Sê? Sy is die organizer van die Organizer, né? van die- Organizer van competition show die 29ste June in Vredenburg by the House of the Potter. Ek is vanaand in Saldanha. Die eerste interview met die deelnemers van die Gospel Talent Competition show. Verstaan? En kyk, môre aan hou ek mos Vredenburg se nou. Nou vanaand is Saldanha se nou. Almal is nog nie hier nie. But ons gaan aan met wie ons kan en wat die is. En kyk soos rallies, né? Rallies, né? Rallies kom uit Vredenburg en hy kan nie gewag het vir môre nie. Kom hy nog vanaand saam deur. So hy gaan nou môre ook nog seker op Vredenburg toe op die daai. Ek is een daar ek weet. Nee, ek joke maar net, nee. So ons is vanaand hierso. So hulle gaan vir hulle voorstel. Ek is vanaand by Marcel se woning. Hy is die leader, nee, die leader van Future Wish. Van Future Wish. Ja, ek kan het vir jou voorstel nou. Goeienaand sê almal. My naam is Marcel Diedericks. Ek is van Saldanha. Ek is die leader van Future Wave Dance Crew. Wat kan ek maar nou nog sê? Wie ja. Ja, maar ja. Nou. Elise. Wat is u se siening vir u dansgroep vorentoe? Wat my voorsiening is, Oh, kan ek nou sê, nou nie om hoogtes te bereik nie, maar om 'n naam te hê aan die voorkant. En ek wil ook hê om te groei, So, soos in 'n ander plekke gesien word, travel en so. so. Ja, en 'n man kan dit bereik, 'n man kan verstaan jy van ons elkeen het 'n talent en as ons net werk maak met die talent, verstaan jy, en daar's elkeen se talent wat ons het is iets wat suksesvol is as ons maar net dit toepas. Verstaan jy? Maar sê gou vir my net gou iets van talent. Want Sê as gou, jy hom het, nie, dan moet jy hom leer. As jy hom het, dan is maar net vir jou om te practice. Dis is natuurlik ja. Is ook natuurlik. Natuurlik. As dit practice. Ja, practice my problem. Sy het mos nou jou goed maar sy moet maar nou nuus leer. Sy moet, maar sy wat nog nie het, nie, moet maar nou van Van onder van onder af op begin. Sê nie ek is klaar op in my mini, ek het nou die is by die Fondasie, leer. ja. So, Fondasie is klaar. Ja, ek moet nog net gaan. Bou Bou word, word. bou word. Ja. So, dankie man. Dan volgende het ons vir rallies. Nou, Oké, Nancy, my naam is Rowan Lau, bekend as Rallies van Vredenburg. Some music artist. Nie as 'n artist, 'n musician. So, alle musiek, alle genres. Confidence. Maar meestal gefokus op hip-hop. En drill. Drill, ja. Drill. Ja, en ek het het gevoel dat ek wil graag deelneem aan die gospel competition. Dat ek kan kyk of waar ek staan en so, maar daar is 'n gospel album op pad. So. Soon. Launch ek 'n gospel album. Wag. Voor die gospel talent kompetisie toe kom het, was daar nog nie iets van Ek het 'n gospel. Ek het. Maar ek bedoel album gewys. Nog nie. Maar ek Nog het nie so nie. gospel musiek. Ek het gospel musiek maar Ek het al geskryf aan as gospel musiek. gevolg van die gospel talent competition toe besluit jy sommer nou ek gaan Ek nou moet. 'n album maak. Ek moet. Ek moet. Ek moet. Ek Okay, het sorry, twee keuse nou en my kom. klaar. Ek het 'n artist wat ek mee werk. So sy is bekeerd en alles. Sy doen kerkmusiek en doen sangens en goedes. Maar ek het net besluit dat ek en sy gaan nog werk aan iets, aan 'n album, so ja. Nou, right, hier kom die volgende vraag. Dan gaan ons die camera na hulle toe vat. Ja. Daar is toe. Goeienaand almal. Sê jy so bietjie, jy kan nou nie so verstaan. Goeienaand almal, my naam is Stella Rees Jones. Ek is vanaand hier by Tyron, Future Wave se manager. So ek is ook my, hulle wil nog my nie vir my so ek sien. Ja. So nou né. Dis mos nou gospel. So ek nog gesê het dat ek het 'n probleem as julle buite nog ander musiek en genre wil doen nie, maar ek wil net fokus op gospel. En dan nou ons kan 'n bietjie droom. Verstaan jy? Ons kan 'n bietjie droom, kan 'n bietjie een ding wat ek leer vir een ding wat ek leer my kan ek sê ek wil mos nou die Here dien ons soos jy op bekeer is. In die bekeringskap of so. Een ding wat ek leer is dat hierdie ding dat ons almal, né? Ons almal behoort aan die Here. Verstaan jy? Dis nie net omdat ek nou bekeer is en as 'n onbekeerde en verstaan jy? Nou die bekering of word verkeerd verstaan. Bekering beteken actually om 'n soort van gedagte. Nou so Jesus het gekom en gesê bekeer julle van die koninkryk van God het naby gekom, né? Bekering is ook 'n betekenis van keer terug. Verstaan jy? Keer terug, né? Soos hulle sal translate in Engels repent. Verstaan? En soos die eerste twee letters is mos nou re. So it's like 'n return. Want ons almal behoort aan die Here. Want as God wat gesê het, kom ons maak mense na ons beeld, na ons gelykenis. Nou weet julle, dit is my grootste droom en my grootste visie waarmee ek werk of waarmee ek besig is of develop of mense bewus maak. Verstaan jy? Dit is so groot vir bekeringskap of so nie, maar is groot vir die oorspronklikheid bekend te maak. Wie ons eintlik is en wat ons eintlik is. Verstaan? Dis God wat gesê het kom ons maak mense na ons beeld. So mens het deur God ontstaan. Ons het nie net ontstaan nadat ons 'n ma en pa vir ons gemaak het nie. Ons het voor dit ontstaan. En dit is waarmee ek besig is. Verstaan jy, om almal hierdie teaching of hierdie revelation bekend te maak of hierdie boodskap bekend te maak. Verstaan julle? Want kyk, die Here, hy ken ons. Hy sê voordat ek jou gevorm het in jou moeder skoot, verstaan jy, het ek jou geken. Het ek jou geheilig. Verstaan jy? So die Here, hy ken ons meer as wat ons onsself ken. En dis, verstaan jy? Nou wat ek wil gesê het is wat ek discover met dit wat ek nou relationship is of kan ek sê in die bewusmaking van Jesus Christus, nee, is dat profesie is daar is vir enige een om te vat. En Jesus het gekom om vir ons as 'n voorbeeld te wees hoe ons moet lewe op die aarde. Verstaan jy? Nou God is die maker, né? Enige iets wat, kom ek sê soos 'n TV. LG het maar hy gemaak, né? Nou LG is die maker van hy en LG se naam is daarop. Verstaan jy? LG se naam is daarop. So en dan nou niemand kon hierdie TV of aan TV's gewerk het of TV's aangesit het nie. Daai persoon het kennis ontvang hoe om die TV aan te sit en al kennis wat hy ontvang het is by die maker deur hy boekie. Verstaan jy? Nou alles sover wat mens al gemaak het, alles leer hulle van God af. Ons sien in die Bybel, né, die Bybel se mense was die eerste mense op die aarde. Verstaan? En die Bybel is ouer as die Koran ook. Verstaan jy? En die Koran is ook geskrywe uit die Bybel uit. Nou as nou die Bybel wat die een van die oudste boeke is, né? Ouer as die Koran. So which means dit is die source dan vir dinge nader. Verstaan jy? So ons kan hof toe daar Bybel of verstaan jy in die parlement, because die Bybelse mense is die eerste mense met die ervaring, met die kennis van God, en hulle is al mense wat die kennis in sy verstand gehad het wat hulle oorgegee. En die mense nou nie, hulle het nou nie geskrywe, neergeskrywe op klippe en goed geskryf het. Dan sal ons nie vandag geweet het wat is dit. Verstaan jy? Hulle is die eerste mense. As ons nie weet wat is dit. Verstaan jy? So hulle het vir ons die kennis oorgegee, verstaan, en alles, verstaan, Deuteronomium sê hierdie ding dat enigiemand wat ryk is, enigiemand wat dinge bekom het en geachieve het of sukses behaal het, is God wat die ability gegee het. Verstaan jy? En Jesus sê self dat sonder my kan julle niks doen nie. Verstaan julle? Sonder my kan julle niks doen nie. So en hy noem hierdie ding in Matteus 6:33, as ek reg is, sê dat maar soek eers die koninkryk van God. En dit is die nuutste message, dis die eintlike message, dis die eintlike boodskap wat by ons elkeen moet wees, dat ons moet eers die koninkryk van God soek en alles die geregtigheid en al die ander dinge is agterna. Hy sê nie bekeer julle, hy sê soek eers die koninkryk van God, soek die koninkryk van God. Hoekom sê hy dit? Nou as ons 'n key verloor, jou huis se key, wat gaan jy doen? Jy gaan soek tot ons dit kry. As jy iets verloor het wat baie value is, belangrik is vir jou, jy gaan dit soek tot jy dit kry. Nou dieselfde soos hy sê soek eers die koninkryk van God, want dit is waarvan ons kom. Verstaan jy? Ons is ook kom van God af. Verstaan? So geen mens sal jou verstaan en ken soos God jou ken. Verstaan jy? En dit is die saak, dit is die saak. Set up vir, kom ek sê, soos ek is mos 'n man, ek is getroud, ek het kinders, verstaan jy? So die Bybel leer my, of God leer my, ek moet 'n man wees. Verstaan jy? Ek moet 'n man wees vir een vrou. Verstaan? Ek kan nie nog hier 'n vrou hê, daar 'n vrou hê en whatsoever nie. Ek moet een vrou hê. Verstaan jy? En in sover het ek nog net een die vrou. Verstaan jy? Ek het nie hier 'n site of as hier 'n site en 'n site soos KFC sites. Verstaan jy? So en temptations goed kom. Maar die woord van God spreek my aan en hy leer my. Verstaan jy? Dis hoekom kan ek sê God kan jou verlos en hy kan jou ook in stand hou. Verstaan jy? Ek is nou nog met my vrou getroud, ek is gelukkig. Ons het ons ups en downs en so, but my vreugde, ons verlossing is die Here. Verstaan jy? Ek kan public met my vrou loop, ek kan wherever is. Verstaan jy? Ek bang en so te wees, ek kan sien wat doen mense wat getroud is, wat hier rond en wat ek ken, wat ek saam gewerk het. Verstaan jy? Wat mos nou hier en hy, en ek sien wat ek doen aan hulle. Verstaan jy? En dit is wat God aan my bekend maak. Once hy dit doen, dit is die result daarvan. Want dit is nie net, jy nou getroud, jy kry nou 'n site, is nie net, hy site gaan nie net, hy satisfy ding doen vir jou nie. As 'n verantwoordelikheid. Daai persoon gaan lang môre so vir jou eet, die dan eet, as dit is die kraggie, so wys nie foute. Ek sê, verstaan jy? Verstaan jy? So môre hoe moet ek dit? Ja, die dat. Ek meen, verstaan? En later dan as ek weer op my stukke uit en goed en my kinders het gewoond en dit veroorsaak dat jou lewe weer in mekaar raak. Verstaan jy? Jou kinders, hulle het mooi belewe gekom, jou kinders, hulle goeie verstandhouding en jou vrou en so, alles hy breek en is nie lekker. Kinders draai uit, hulle raak soos hulle wil raak. Verstaan jy dat? So, Basically net dis oor die woord en die Here is die een wat vir jou help om sukses te behaal. Die Here is die een wat vir jou die wysheid, insig, kennis en verstand gee. Verstaan jy? Dis die Here wat vir almal die wysheid, verstaan jy, gee. So basically ons lewe wat ons het by die Here. Né? Selfs soos die TV. Die TV doen nou wat Jansie sê hy moet doen. Verstaan jy wat ek bedoel? Jansie het hom gemaak en Jansie het gesê hy is 'n beeld wat jy kan nog kyk en alles nie en hy gee dit. Verstaan jy? En dit ja dat ons elkeen is different. Ons elkeen is uniek. Ons het dieselfde smaakie. Verstaan jy? Ons het dieselfde leefstyl nie. Verstaan jy? En ons se eintlike rolmodel moet die Here wees. Verstaan jy wat ek bedoel? Moet die Here wees. Destyds was T.I. my rolmodel gewees. Verstaan jy? P. Diddy julle. Dis mos P. Diddy se naam nou. Oil hulle. Huh? Wie? Oil. P. Diddy. Oil hulle. P. Diddy. Nee, hy man oil. Ek sê ja nou, ek wil nou eintlik nou. Hy man is Hy sal hom olie. Die nag. Ja. Verkeerde rolmodel, joh. Nee, dis hoe ons maar op bed was geword het. Verstaan jy? En dis ons probleem in ons land. In ons land, verstaan jy, dat ons wil lewe soos die buitelanders, soos Americans en Amerika. Verstaan jy wat ek Daar waar bedoel? jy Ons wil daai fout tipe maak. Jy die fout maak. Jy moet nou self wees. Jy kan nie soos hy man wil wees nie. Sien jy wel? So, jy moet nou self wees. Jy kan nie, jy is nie hy man nie. Sien jy wel? So verstaan op 'n oomblik soos om nou opgegroei. Ontdek jy maar jy wil jouself wees, man. En so which means, met ander woorde, is 'n groot ding van identity crisis. Verstaan jy? Identity crisis. En baie keer gaan groepsdruk wat veroorsaak jy nie kan kom tot jou volle self nie. Van die persoon wie jy is, dit moet is oor hom gaan. Nee, kan nie. Verstaan? As oor Jy jou. kan nie. En weet jy dan, né? Weet jy dat die hy daarvan is Waarom skakel? Cameraman, you're right. Ja, die nag. Waarom skakel? Nou maak. Sy is so baie nog nie. Hier is gesê ek wil nou hy is so bang net. Om jy steen kry, jy wil profiteer wees vir steen kry. Uur en 20 minute, die nag. Hoor jy nou? Uur en 20 minute. Oh, pause is. Nee, ou. Ek joke maar net nie. Ek joke maar. Hoekom ek mos nou gospel is according to identity crisis. Verstaan, hoekom my gospel? Die gospel is die oor en nou, ek lieg nie vir julle nie. Die woord of die Here is die oorspronklikheid. Ek lieg nie vir julle nie. Once ons intap om regtig waar die Here te vind, dan gaan ons sien vir wie ons is. Want dit is waarvan ons kom. Verstaan ek bedoel? Ons is nie wat Home Affairs sê wie ons is nie. Verstaan jy? Ons is nie dit nie. Verstaan jy? Ons is nie bruin of swart of wit of whatsoever nie. Ons is meer as dit. Daar is 'n confusion. Dis 'n Babylon. Verstaan jy? Babylon beteken confusion. Verstaan jy? Klaar. So ons is en nou en wanneer ons doodgaan, verstaan jy wat ek bedoel? Wanneer ons doodgaan, God het gesê hy gaan vir ons plek voorberei. Verstaan jy? So hy sê hy sou nie dit gesê het as hy nie dit gedoen het nie. Verstaan jy? So al die dag jou lewe, jy het nodig om die lewe te lewe wat God wil hê jy moet lewe. En waarvoor God jou gemaak het. Selfs hy lewe vir hy speel vir ons, hy gemaak was. En once ons almal daarvoor lewe, hoe suksesvol gaan ons wees? En wat hy sê, soek u sy koninkryk van God en alles sal gered, al die dinge sal agterna by jou kom. Hoekom sê hy agterna by jou kom? Want in die koninkryk van God is alles wat ons nodig wil hê. En nou God is alles. So wanneer ons God ontmoet, dan ontmoet ons alles. Verstaan wat ek bedoel? So en in dit dan, hè, was dit nie ons tyd nie, maar God se tyd, want God het tyd gemaak. Jou is amazing. Ek lieg nie vir julle nie. Julle sal once ek het nog nie regtig of nog ek is so bietjie, verstaan jy, om myself te discover. Waar sê jou ware self? Een ou sê, 'n bekende prediker sê dat once jy jou ware self ontmoet, dan sal jy bang is vir jouself. Daai jou ware self is so great en so powerful. Né? Dat jy kan dinge doen wat jy sien jy kan doen. Maar dan gaan jy sê nee, dis nie ek nie. So daar in ons is ons wie ons eintlik is. Die liggaam is vleeslike liggaam, is 'n liggaam wat agter gaan bly, maar wie ons eintlik is wat binne ons is. So hulle het al seker van ervaring as iets binne hulle. Like iets wat praat, iets wat move. Dit is wie ons eintlik is. Verstaan jy? Wanneer ons doodgaan, gaan hierdie, ek gaan basically dood beteken die part so. Verstaan jy? So basically gaan ons uit hierdie liggaam uit. Want ons is ook onsienlik en sienlik. Die vel maak ons sienlik, die aarde maak ons sienlik, die hemel is onsienlik. Verstaan jy? So wanneer ons doodgaan, gaan ons eintlik uit hierdie liggaam uit. Dan gaan ons na 'n voorbereidingsplek toe. Verstaan? So jy is nog steeds jy. Jy is nog steeds 'n being. Verstaan? Jy is nog steeds mens. Mens is gees en vlees. Verstaan jy? Dit is wat Jesus kom doen. Hy sê in die begin was dit die woord en die woord het vlees kom word. Verstaan jy wat ek bedoel? So dis basically dit, verstaan jy? So vir my, dit werk vir my. Verstaan jy? Dis kom kan ek nie iemand forceer nie, maar dit werk vir my. Verstaan jy? Dit hou my lewe in stand, die Here. Verstaan jy? Werkgewys, financial gewys en alles daai, verstaan jy? Hoe om te maak, wat om te maak, wat om te doen, verstaan jy? By die Here is alles. Wat jy hom vra, ek sal dit vir jou gee. Verstaan? Kom miskien baie keer met tyd, maar jy gaan kry. Verstaan jy wat ek bedoel? Sometimes imagine jy, né? Imagine jy, dink jy, dis my imagination. Maar as jy oor 'n paar jaar sien, maar joh, ek het dit geimagine, kyk nou. En dit is deel van jou oorspronklikheid, jou ware self. Hoe sien julle? My ding is die, hoekom ek dit nou gedoen het, is hoe sien julle vir julle op die TV, of ek wil hê julle moet julle self create sien. Jy is op die TV en jy is in Amerika of Ek droom my goed. Verstaan, hè? Ek droom my goed. Jy is op die TV, jy verskyn daar of jy doen 'n advertensie en Hy doen kan nie slaap. Ek dink nee, dit is nou haar. Sien jy Maak die manne die mekaar. Verstaan? En dan sê ek haas. Sien, so jy Ek het gister so gevoel. Ek staan so maar die nag op die record ek. Hoi. Ons bro gestaan 3 goed. Ons sit nie goed aan die record ek bro. Laat my male uitkom. Nee, maar ek kan nog nie nag kom en dans nie. Nee. Allee, Ek nou man. ek sit aan, bro. Earphones in. Ja. Nee, wie gaat Nou verstaan julle net. Nou as 'n mens nou so 'n droom, right? Die droom is daar, né? Die droom word nie geremove nie. Né? Die droom is daar, die visie is daar. Nou die ander gedeelte is hoe gaan ek maak om daar uit te kom? Hard Kyk, work. laat ek gou so sê man. Hard Sy work. kan hoe hard werk. Hard work. Sy as jy altyd hard work. Sy kan hoe hard werk. As jy met die regte mense om is en sy is met regte mense wat vir jou nie vir jou agter wil hou nie, wat saam jou pad wil stap en vir jou aan die voorkant wil sien. Dan sal dit werk. Maar het sal nie altyd die harde werk is. Ja, harde werk is ja. Hoekom sy kan dit nie alleen doen nie. Sy gaan dit nie alleen kan doen nie. Sy moet mense by Pas jou jou weet op. en wat vir jou kan bystaan en vir jou kan help by waar jy miskien verkeerd gaan of verstaan jy? Olifa. Nou soos die kompetisie, né? As mens nou twee wenners in elke category, né? As er nog baie mense gaan wees, as er nog baie inskrywings gaan wees, né? Soos my plan is 50 inskrywings, né? Ons staan nou in 25. So ek sorg die helfte nog. As ek nog meer kan kry. So hoe meer hy dink se is, gaan ek later aan 'n derde plek ook gee vir catering, verstaan jy? En dit was originally haar idee gewees, verstaan jy? Dis 'n tipe mens wat ek is, verstaan jy? So iemand 'n voorstel gee, verstaan jy? Dan probeer ek om okay, dit was genoem as ons puzzles, man, pieces, verstaan jy? Wat we om daar gaan veroorsaak dat dit gecomplete word en succeed word, verstaan jy? Nou, ek gaan drie of twee om rede hoekom, né? Ek is so excited. Die rede hoekom ek dis begin sou, né? Right? Dis 'n introduction, né? En is competition, né? Ek doen dit so amper dat voel miskien stadig. Die wat nou die eerste ene, ek gaan 'n tweede ene, is final, soos, verstaan jy? Nou die ene is vir twee of drie wenners te kry elke category, right? Nou sien hulle van die bestes wat nog ook kies. En beteken in nou beste wat sy gaan perform en dan nou, né? Dis maar 'n kompetisie. So nou word sy op kamera. Op kamera word sy op net, joh, Jessie. Alles nou verloor. Ja, maar kyk, ek het hy. Verstaan? Ek het vir my opgeset dat ek gaan wen. Verstaan jy? En selfs soos die wat nog aan verloor, as jy dat hulle nou niks gaan wees nie. Shame. Ek gaan nog steeds van hulle gebruik maak. Verstaan jy wat ek bedoel? So uitvoer jy. Hang af of nie hang af nie. Ek moet iets kry. Hey, verstaan jy? Dis hoekom ek het mense soos Delries, verstaan jy, wat ons kan idees kan kry, verstaan jy, so. En dan dis nog net die kompetisie. Dan na die kompetisie, dan beplan ek 'n toer. Verstaan jy? En dit is my droom, my imagination. Verstaan jy? Sê maar, man, almal wat daar rap of sing, hulle moet reg skryf en diep skryf. Hoekom is Verstaan? Verstaan. Wat is die moet En sê? Wat is die moet sê? En sy wat dat hulle dans. moet diep is. Hoekom? Hoekom nie speel nie? Verstaan? Hoekom nie speel nie? Op die ander kant nee, kan sy nie 'n ding doen wat jou span vir jou dophou nie. Op die einde van die dag, hulle sien sy doen dit. Hulle gaan sien, okay, sy doen dit, so ek kan dit ook doen. Verstaan sy? So as sy rook en drink, dit maak vir jou kwaai, dit maak vir jou, kyk iets, hy is net daai guy. So outomaties gaan ek dieselfde ding doen, net om dieselfde ding te kry wat sy het. Van hy persoon in die drugs en goed, dan gaan hy kind vir jou sê, maar ek het dan opgekyk na jou toe. Jy verstaan nou. Exactly. Oh my sis. Nou, hoe gaan jy dit doen? Nee, ek sê maar Jy want nou hier sy nie. Ja. Almal het hulle talente. Ek het my talent, ek het Maar my is nie talent waar vir 'n nie, tydjie man. Hulle het nog gestop. goed as hulle doen. Soos ek. Ek staan nie by hulle, jong. Ek staan nie by hulle. Ek staan nie by hulle. Wow, ek staan nie by hulle. Ek study wat die. Ek staan nie by hulle. Soos hy man, hè. Hy man doen klomp goedes. Soos hy man sy eie plumbing company. Hy man sy eie electrician, nee. Hy man Plumbing company. hy man sy eie electrician company. Hy man sy eie taxis. Sien hoor. So, wat het hy man gemaak in sy gemeenskap? Om haar te kom. Sien hoor. Hy man het vir sy mense in sy gemeenskap het hy man werk geskep. 'n Opportunity gegee. Sien hoor. So, Ek is dit gewees, ja. gaan doen navorsing. Nou, Sy is ook soos ons nou, wat Ek gaan is ons doen? Hy is my ding, ek study hy goed, alles. Wat gaan ons doen? Verstaan jy? Ja, dis 'n ander ding. Ek het vyf vrae. Ek het vyf vrae. Né? Baie belangrike vrae. Vraag, né? Maar geleer ek by 'n ander prediker. Nou ek doen research op teachings en alles die wat vir my, ek toets hierdie goed om te kyk of dit valid is. Nou hierdie persoon het 30 jaar gevat om hierdie questions te kry in sy study. Dit gaan as volg is: wie is ek? Nee, waarvanaf kom ek? Hoekom is ek hier? Wat kan ek doen? En waar is ek op pad? Very important questions. Dat is questions waar jy tot jou true identity sal ontwikkel. Wil sien ja. Verstaan jy? Wie is ek? Verstaan jy? Nee, waarvanaf kom ek? Hoekom is ek hier? Wat kan ek doen? Purpose. En waar is ek op pad? My destination. My destiny. Verstaan wat ek bedoel? So net gepraat van Junior King was nou wat hy hoe ver hy gekom het, gebereik het. As dit 'n teken dat ons elkeen kan ook, verstaan jy? Ons kan ook as ons loyal bly aan ons talent, as ons gifts en as ons idees en Stay planne. consistent, Verstaan jy? man. Hy is Nou die sien man. julle, toe ek as ek so deur die dorp ry, né? As sien ons maar hoe die mense se huise lyk en so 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 so. Né? Dan kry jy man, dan kry jy die gedagte, hierdie mense het kanse gewaag. Hierdie mense het risk gevat. Hierdie mense het vir hulle opgewerk, verstaan jy, tot daardie level. Verstaan? As jy gaan kyk nou, as jy gaan een van hulle vra waar werk hulle, dan gaan sy wat doen? Die Transnet. So dis mense wat nie vir settle vir 5000 'n maand het. Daar is mense wat settle vir 50,000 rand 'n maand of 100,000 rand 'n maand. Verstaan jy? Wat is die verskil tussen hulle en ons? Die verskil is ons settle vir 5000, maar ons kan settle vir 50,000 rand. Verstaan jy? Ons dink klein, nou ontvang Ja, ons ons klein. kan wat we doen te kry. Verstaan jy? Ons dink klein, nou ontvang ons klein. Hulle het groot gedink en ontvang hulle groot. Verstaan jy wat ek bedoel? En dis die verskil van waar jy kan hoog uitstyg. Hang af hoe jy dink. Verstaan jy? Hoe jy dink. En dit is hoe jy gaan uitkom. Verstaan jy? So as ek dink, ja, ek is tevrede met 1000 rand, dan gaan jy net 1000 rand kry. Verstaan jy wat ek bedoel? As jy sê jy is tevrede met 100,000 rand, dan gaan jy 100,000 rand kry. Verstaan jy? En as jy desire vir ek soek al 5 miljoen rand, né? Maar die vraag is, wat gaan jy maak om die 5 miljoen rand? Wat jy kry al, ja, loop jou kop. Verstaan jy wat ek bedoel? En maar ek wil elke maand of elke jaar. Weet julle, ons is so as mens is jo, as kan ek sê, ons is baie intelligent as mens. Once ons op ons mind op iets sit. Kyk, soos as ons normally life, as ons op mind op ding sit, dan doen ons dit. Want ons sit nie ons mind op regte dinge. Regte dinge. Dis hoekom ons nie regte dinge kan bekom nie. Verstaan wat ek bedoel? So, dis hoekom dit 'n desire bly. Dit bekom nooit 'n werklikheid nie. Want ons mind sit ons nie op die werklikheid wat ons die onmoontlike wil bekom nie. Verstaan jy wat ek bedoel? Ek glo stel u wil 'n groot studio hê, uitgesort is met as 'n dance teacher, verstaan? En verstaan, daai is die Daai is my werklikheid. werk, daai. Verstaan, Maar hy daai is die elke dag weer. Daai is werk, daai. Ek gaan weer. Doen net om my weer. Hou jou mond. Ek kan nie 'n interview nou begin skel weer. Ek moet praat. It's fine. Kyk nou, wat is gewoon aan sê wat sy skel. Nee, nou wat ek wil sê. Ja, niks te sê. Sy het ook kans om te skil. Verstaan, so sê maar dan so right, mens. Nee, hy klaar nie nou van ons. Verstaan? So verstaan, al die wat ons nou op pad eintlik staan is ons mindset en waarop ons ons mindset. Verstaan jy? Waarop ons ons mindset. Verstaan? Dus ek het nou besluit nou gaan ek dit aanvat. Verstaan jy? Ek is besig om kontakte op te bou, verstaan jy? En 'n man kan nie laat die kontakte wat jy bou, as hulle teleurstel, jy kan nie nog laat dit vir jou agterhou nie. Verstaan jy? Dus ek gepraat het saam met Rallies toe ons nog kom ry het, as hulle nie vir ons skop gee of geleentheid gee nie, dan kry hy ons dit. Verstaan jy? Antonio. Ek sê ons het 'n radio station nodig. Verstaan jy? Jy het 'n radio Ja. station nodig dat jy elke keer jou goed kan, jou nuwe goed wat jy het, jy soek iets. En dit is wat my plan is voor hier. My plan is ek het eers het ek elke maand so 'n klein show gehou. By die kerk, verstaan jy? En dit het nou 'n bietjie mense gedra. En toe sê ek mos ek gaan 'n groot show plan. Maar ek dink ek maar nou ek wil 'n gewone talent, maar dan sou gehou sonder kompetisie, maar toe sê ek nou maar almal is in 'n kompetisie. Almal is in kompetisie. En kompetisie is actually 'n groot ding in 'n land en al die lande, verstaan? So kom probeer kompetisie. En ek gaan doen 'n bietjie research op kompetisie. Ek sê maar kompetisie is so bad nie. Competitions veroorsaak eintlik dat jy die beste na vore bring. En competitions te onder druk. En al manier hoe jou potensiaal kan uitkom is wanneer jy onder druk is. Verstaan wat ek bedoel? Dit is waar jy potensiaal kan vind. Jou beste version is like in jy gee jou performance wat jy gedink het, ja, ek kan dit doen, hier doen ek dit dan. Dan gee jou daai go ahead of daai, kan ek sê nou, daai loskiet, man. En wat dit doen is dat bereik jou level. Al kom jy nie in die kompetisie, al wen jy nie, maar jy het nou op 'n level gekom wat jy nie gewys het nie. Verstaan wat ek bedoel? En so toe sê ek nee, ek gaan op 'n gospel talent competition nou. Verstaan? So ek het nou al so ver, het ek nou al vir die wenners interview gekry by Vermaak en Praat podcast. En dan ek is aan Lulu gepraat, verstaan jy? Vir koerantberig. Dit gaan gekry word. En dan ek gaan nou volgende Saterdag gaan ek nou interview het met die radio, Radio Weskus. En dan daarna ek gaan ook mos nou luister gaan vir die interview vir die wenners, verstaan jy? Nou soos die pryse afdeling is, ek gaan nie so iets praat van die pryse, hoor. Ja. Ek gaan nie Wat is hoor? Hulle. Dit is Nee. Ja. Kyk, Ons praat nou van die kos. Waar gaan oor die tafel? Ons praat nou van die Nee, kos. ah, daai moet jy waar, die kos. Die kos moet daar wees. Ja. So Ek is al die baie wees. Hy baskie nou, ek kwaad maak. Ja, so Okay, nou is jou geleentheid om te sê wat jy alles wil hê die aand van die kompetisie, né? Nee man, dit gaan nou die mense dan besoek. Dis kyk die jong. Praat jy maar sy nie mense sou moet nou seker Ja, hy ek soek het die vir jou van my toe. gesê. Nee. Ons gaan nie stry nie, né? Ons stry nie. Ek het vir jou gesê gister stuur my 'n lys met dinge wat jy gaan nodig het as 'n gom. Okay, ek het nie by haar uitgekom nie so. Amen. Sy het klaar. Amen. Met die lys. Ek weet sy het klaar die lys daar. joh. Amen. Dankie Jesus. Wat los het my? Ja. Sien, so ek is besig om daai te maak en dan is ek besig om 'n deals te maak vir advertisement. Jo. Verstaan, Dis kwaai. advertisement so vir 2 Nou. maande. Vir 2 Kendrick. maande. Ek al Kendrick. Advertisement vir 2 maande. Ek is besig met Konrad Souls om advertisement 'n deal te maak daar. Ek is heel besig. Kom ons check. Ek sukkel so. Ek is Hy reply nou, sien hy? Ja, hy reply nou en dan na tyd en dan Verstaan Sy weer aan. as jy net op Facebook wat hy nou react op my post en ek react op sy post en so. Jong, die nag is die interview klaar, jong. My arms raak lam hier, jong.